Broodwinners 18 tot 65. Lê jy op nagte wakker en wonder en worry oor as ek maar net iets kon doen. As ek maar net iets kon doen om die lewe beter en makliker te maak. Ek praat nou direk met daai planmakers onder ons, daai mense wat die ekstra myl sal stap om die lewe bietjie beter te maak, daai bietjie ekstra effort in te sit, nê, nee, om 'n plan te maak of 'n plan te gaan soek om 'n beter lewe te kan lei. Ek praat nou met daai mense, met jou wat die planmaker is. Ons wat planmakers is. Ons hoop en glo en weet daar moet 'n beter plan daar buite wees. Daar is iewers daar buite 'n beter plan wat ons kan kry om die lewe vir ons beter te maak. En ons moet dit, ons soek altyd na daai beter plan. Dis wat 'n planmaker doen. Nou ja, ek is Juanita vir die van julle wat my nie ken nie, maar vir die wat my ken, almal weet ek is 'n enkel ma al vir die afgelope 24 jaar. Ek is nou 'n enkel ouma van 5 kleinkinders en ja, ek het planmaker ek, want varksteaks die lewe kan swaar wees, tjom. Ek meen ons almal weet mos dat in Suid-Afrika vandag kry jy nie werk wat betaal of ordentlik betaal nie. Jy swat, jy werk, jy operate, maar dis altyd net te freaking min. Jy het net te min geld, net te min tyd, net te min van alles om regtig te kan 'n lekker lewe leef. En ek is 'n planmaker. Ek bly planne soek en ek het al miljoene planne deurgesoek. Want altyd ietsie ekstra gedoen, altyd nog 'n werk gedoen, altyd iets gekoop en verkoop. Want die salaris is net nooit genoeg nie. En o, daar kom die geld deur. En 'n mens wil, nie mens moet nie, 'n mens wil mos 'n beter lewe leef. Daar is mos 'n beter lewe daar buite. Is dit dan nou nie? Nou kykie. Hulle sê 'n boer maak 'n plan, maar ek sê 'n boervrou maak 4. Want as jy op jou gesig val met die eerste 3, dan is daar nog die vierde ene oor. Maar nou het ek nou letterlik al die jare om my kinders en myself afloat te hou na die egskeiding en al die goeders, het ek 3, 4 en 5 planne gemaak. Daar was altyd iets wat in die background gehardloop het. Maar 'n mens bly werk en jy het net te min tyd om met jou kinders, vir wie jy actually werk, te spandeer. Ek het net gewerk en ek was permanent moeg. So ja, nou onlangs het ek afgekom op hierdie wat nou my plan A geraak het. Dit het nou net my plan A geraak. Dit kan jou plan B wees, dit kan jou plan C wees, ek gee nie om nie. Maar vir my het dit my plan A geraak, want digital marketing is die toekoms. Dis absoluut die toekoms. Ek meen, hierdie is 'n geprojekteer in die biljarde rande te wees in 2027 industrie. So ja, ek gaan my stukkie van die pie kry. En hoekom, waar dan nou anders en beter as ek net 2 ure 'n dag hoef te spandeer? Dankie Vader aan hierdie besigheid. Nie ure van oggend 7 uur na vanaand freaking 11 uur toe staan om 'n broodjie te verkoop of 'n blikkie kos te verkoop en R10 of 2 sent of whatever wins te verdien nie. Nee, dis 'n 100% kommissie, 100% profijt op elke produk, op elke program wat ek verkoop in digital marketing. So is 'n no-brainer wat dit aanbetref. Die uitleg om deel te raak van die program het my glad nie arm en 'n been gekos nie. Ek het die $900 Legacy Builder en ek het die $600 Digital Mastery en ek het die $300 Blueprint en ek het die Launchpad wat $100 kos en dan kos dit jou nog net $29 vir jou website en R550, dink ek, vir jou domein. Ready, steady, go. En dan is dit net ek moet net leer. Ek moet net leer en jy moet net leer en ek is nog steeds besig om te leer. Ek is nog steeds besig om te leer en ek verdien soos ek gaan. Ek verdien soos ek gaan. Ek het nou die 16de Augustus. 16de Augustus. Ons is vandag by die 6de September, né? Nee? So met ander woorde, wat is dit nou, 20 dae terug? Hier word tyd, 20 dae terug het ek begin. So ek leer nog vir 'n wennende plek. Maar ek moet sê, ek het al baie gevorder sedert ek begin leer het. Wat ek weet van tegnologie, as ek kan dit inkry, vrek en nou. Maar daar is 'n plan daar buite mos. Daar is 'n plan. 'n 2 ure werksdag wat jou nie freaking, 'n besigheid wat jou nie 'n arm en 'n been kos nie. Mentorskap van A na Z, spoeg en plak, letterlik spoeg en plak om alle sisteme in plek te kry. Dan is daar sisteme wat in die background hardloop. Ek hoef nie boeke te doen nie. Ek hoef nie boeke te doen nie. Want dit word vir my gedoen hier op die laptop. Ek sit hierso en ek praat met julle en is lekker en ek verduidelik dat hierdie jou plan A kan raak ook. Mos. Nou, as jy enigiets soos ek is nie, dan het jy ook nou al freaking MLM gedoen en network marketing en affiliate marketing en 'n klein winkeltjie van die huis af begin wat my freaking wel in die R60 000 gekos het en nog nie regtig geld teruggemaak het nie, en dit bly die uitgawes en dit bly die uitgawes en dit bly die uitgawes. En want jy moet mense aanstel of jy moet self daar werk en jy werk van vanoggend 7 uur na vanaand freaking 11 uur toe net om 'n wins te probeer maak. En 'n mens bly werk, want die lewe gebeur. Jy moet huur betaal en jy moet kos koop en jy moet krag betaal en alles gaan op, en in Suid-Afrika is daar mos nie werk nie. En COVID het ons geleer om entrepreneurs te wees, want so baie van ons het ons werk verloor. So baie van ons het alles verloor. En moes maar net leer om slim te werk en ja, deur te druk, en party dae op 2-minute noodles vir weke lank, net 2-minute noodles of 'n sak aardappels of wat ook al, want daar is net nie geld vir nog iets anders nie, wat nog te sê van vakansie hou of koop waarvan jy hou of wat jy dra bly paar skoene till kingdom come, want jy het net nie die geld om 'n nuwe paar skoene te koop nie. Maar daar moet mos 'n antwoord daar buite wees. Is dit dan nou nie? Maar ek moet net gou sê, daar is baie scammers daar buite. Oeg, en wie van ons is nie al gescam nie? Ek kan nie eers vir jou vertel hoeveel scams ek al oorleef het nie, want die varkstykers weet alleen, hulle spring op jou soos 'n parasiet, soos 'n luis. Nou ja, daar gaan mense wees op TikTok en op Facebook en op al die platforms waar mens ook al kan wees wat aanlyn is, wat bo op jou naam spring en jou profiel clone en dan vir mense geld by mense geld probeer steel op my naam. So dis hoekom ek sê, pas op vir die scammers. Moenie, ek sal jou nooit 'n direkte boodskap eers stuur nie. En moet ook nie vir my direkte, moenie jou details vir my in 'n direkte boodskap stuur wat almal kan sien nie. Nee, nee, nee. Klik op my link, dan weet jy, jy kom direk na my toe. En watch out vir daai scammers daar buite, hoor. Hulle gaan baie kere en dan vat hulle nou, kom ons sê my domain name is Ouma's Daily Paycheck, nê? Dan sal hulle byvoorbeeld bysit Ouma's Daily Paycheck 1.com. Ek en jy sien dit nie eers raak nie, want dit lyk soos dieselfde ding, maar hulle sit net, of hulle sit net 'n puntjie iewerste in of iets in daai lyn, en dan clone hulle my hele storie en hulle stuur vir jou 'n boodskap en hulle sê vir jou betaal soveel en soveel na die bankrekening toe oor, en dan o, chop, is jy in jou gai in, dan is jy gescam. En ek wil jou nie scam nie. Ek is moeg daarvoor om gescam te raak. Ek het al te veel verloor aan scammers wat bloody skelm is en my oë nie oop genoeg was om te sien nie. So watch out vir die scam. Dit nou gesê, as jy ook 'n planmaker is, as jy die planmaker is wat ek dink jy is mos, nê, nee, wat wil weet waaroor digital marketing gaan, wat wil leer en wat leerbaar is in digital marketing, nê, nee, as jou mind oop is om te ontvang nuwe inligting, om nuwe goed geleer te raak, om te verstaan wat is master resale rights in 100% profijt en 'n 2 ure werksdag, en om te wil sien en te weet hoe om het, en hoe om 'n besigheid suksesvol aanlyn te kan doen, nê, nee, dan stuur my 'n ja of klik op my link, klik eerder op my link. Moenie vir my eers 'n ja stuur nie, want dan spring daar nog 'n scammer op jou wat vir jou gaan sê, hoor hier chom, stuur vir my dit en dit en dit en dit. Klik op my link in die bio, nê? Nee? En dan gaan sit jy jou details daarin. Dis verniet om te gaan kyk. Dis absoluut verniet om te gaan kyk. Jy hoef nie daaroor te worry nie, maar as jy 'n planmaker is, wil jy hierdie plan sien. Klik op die link. Hey!